Houtkruis. Houtkruis is een geestelijke familie, die lichaam van Yeshua. Voor ons Abba Vader nader dier die bloed van die lam. Om saam met Abba in intimiteit te wandel, sy woord te mediteren en te bepeins, om nauwgezet saam met hom te wandel. Om sodoende die droom te leven wat hij nog altijd voor jou heeft. Met zijn ruach, wat ons die kracht niet gaves gee. Om achter die een verloren skopie te gaan, totdat hij gekry is. Om een volgeling van Yeshua te maken. Wil te doop in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Geest, vir hulle en hulle generasies. Welkom bij Houtkruis. Goeiedag familie. Die vraag op allemaal lippen is: is jij al ingeënt? Wat een belangrijke vraag. Kom ons bid saam. Ons almachtige Vader, Papa God, dank je voor je woord. Dank je dat je woord ons leer oor inenting. Dank je dat je met ons is. Vader, ik ben dat je mijn mond zal aanraken met de vierkool. En dat het net die woord zal wees, net die waarheid wat zo verkondigd wordt. Vader, dit behoort aan je. En ik ben dat je je saad zal saai. En dat het 30, 60, 100-voudig zal vermenigvuldig. Vader, kom raak mijn mond nou aan in elke woord wat gesprek wordt uit die troonkamer. Ik bid het in Yeshua, Hamasiach se naam, die Seun van Yahweh. Amen, amen. Daar is tans verdeling tussen families, daar is tans verdeling tussen vrienden, en daar is tans selfs verdeling in die kerk oor die vraag: is jy al ingeënt of nie? Is jy al ingeënt of nie? En die vraag is: wat sê Vader se woord? Wat sê Vader se woord oor inenting? In my gebede en studie die afgelopen jaar hier oor hierdie onderwerp oor inenting, antwoord Abba Vader my laas week oor 'n studie wat ek geleer het by die akademie by wie ek is. En Abba Vader leer my, hierdie inenting is 'n baie, baie belangrike vraag. Is jy al ingeënt of nie? Want dit is 'n vraag van ewige lewe. In Romeine 11 vers 26 tot 27 gaan ons saam lees. In Romeine 11 vers 16 tot 27 staan: en as die eerstelinge heilig is, dan die deeg ook, en as die wortel heilig is, dan die takke ook, en as sommige van die takke afgebreek is, en jy wat 'n wilde olijfboom was, onder hulle ingeënt is en deel gekry het aan die wortel en die vettigheid van die olijfboom. Kan ek gehoor al? En jy wat 'n wilde olijfboom was, onder hulle ingeënt is en deel gekry het aan die wortel en die vettigheid van die olijfboom, moet dan nie teen die takke roem nie. En as jy roem, dit is nie jy wat die wortel dra nie, maar die wortel vir jou. Jy sal dan sê die takke is afgebreek sodat ek ingeënt kon word. Goed, dier ongeloof is hulle afgebreek, maar jy staan dier die geloof. Moenie hoogmoedig wees nie, maar vrees, want as God die natuurlijke takke nie gespaar het nie, sal hy miskien jou ook nie spaar nie. Let dan op die goedertierenheid en die gestrengheid van God. Die gestrengheid oor die wat geval het, maar goedertierenheid oor jou, as jy in die goedertierenheid bly, anders sal jy ook afgekap word. Maar ook hulle sal, as hulle nie in die ongeloof bly nie, ingeënt word. Want God is magtig om hulle weer in te ent. Want as jy afgekap is van die olijfboom, wat van nature wild was, en teen die natuur op die mak olijfboom ingeënt kan word, hoeveel te meer kan hulle dan wat dit van nature is, op hulle eie olijfboom ingeënt word? Want ek wil nie hê, broeders, dat jylle hierdie verborgenheid nie moet weet nie, so dat jylle nie eie wys mag wees nie, dat die verharding ten dele van oor Israel gekom het, totdat die volheid van die heidene ingegaan het. So Paulus sê vir ons: broeders, ek wil nie hê dat jylle hierdie verborgenheid nie moet weet nie. Dis een vraag, hy wil so graag hê, dat ons hierdie verborgenheid in Abba Vader se woord, ons moet het weet. Ons moet het weet. En dan sê vers 26: en so sal die hele Israel gered word, soos geskrywe is. So hier is iets oor inenting
wat een verborgenheid is, en as die hele Israel sal gered word, soos geskrywer, die verlosser sal uit Sion kom en sal die goddeloosheid van Jakob afwend, en dit is van my kant die verbond met hulle as ek hulle sondes wegneem. In ander woorde, die woord praat van om ingeënt te word. Ingeënt te word. Inent is die woordjie enkentriso, wat beteken nummer 1, to cut into for the sake of inserting a season. Dan nummer 2, to inculate, to engraft or to graft in. Enkentriso is een roetwoord of werkwoord, een van die werkwoorde is kentron, wat ook beteken a sting as of scorpions. Nou, Paulus praat van die sting of angel in 1 Korintiërs 15 vers 55, waar hy sê, dood, waar is jou angel? Doderijk, waar is jou oorwinning? Maar hier in Romeine 11 vers 17 vers 19, 23 en 24, word die metafoor van inent echter in strijd met die natuur gebring om een wilde olijftak in die goeie olijfboom in te ent. Ja, die woord praat van hierdie olijfboom, en dan sê hy, die wortels van hierdie olijfboom is heilig. Maar hoekom? Die woord sê ook, die takke van hierdie boom het afgebreek, en dan sê die woord, die huis van Israel is soos 'n wilde olijfboom, wie sy takke afgebreek het, maar hulle sal weer ingeënt word in die gekweekte olijfboom. Hulle sal weer saamgevoeg word. Hy praat van die takke van die olijfboom wat afgebreek is. Maar dan praat hy ook van die takke van die wilde olijfboom wat in die gekweekte boom ingeënt sal word. Dit maak baie sin as ons die twee huise van Israel verstaan. Eerstens moet ons die verskil tussen 'n wilde olijfboom en 'n gekweekte olijfboom verstaan. 'N gekultiveerde olijfboom is 'n olijfboom wat in 'n boord groei, in 'n beheerde omgeving, in 'n beheerde boord. Terwyl 'n wilde olijfboom 'n olijfboom is wat buite 'n boord groei, buite 'n beheerde omgeving, buite 'n beheerde boord. So om te verduidelik wat hier staan, moet ons eers so 'n bietjie teruggaan en verduidelik wie is die huis van Israel, en ons moet gaan kyk wat beteken dit dat die takke afgebreek is, om te verstaan wat beteken hierdie inenting, en ook vandag, wat het beteken vandag vir my en jou, en hoekom dit so belangrik is om te weet, is ek ingeënt of is ek nie. Nou vandag kry jy ontsettend baie mense wat dink sekere gedeeltes in Vader se woord, soos byvoorbeeld Abba Vader se feeste in Levitikus 23, is net op toepassing van die Jode en nie meer op ons nie, of nie op ons nie. En ek dink die rede hiervoor is omdat ons nie verstaan wie teenwoordig was toe Abba Vader sy huwelikskontrak, sy gebooie gegee het op Berg Sinai nie. Jy sien, ons weet Abba Vader is 'n God van verhouding en sy woord was nog altyd deel van sy karakter. En daarom het hy vir ons sy huwelikskontrak gegee, sy woord. Hierdie is sy ketuba, die Hebreë woord vir huwelikskontrak, dis sy ketuba vir ons. Om daarvolgens te leef in verbond met hom. Ons weet, Abba Vader het vir Abraham die belofte van die beloofde land, die belofte van verlossing vir Abraham se nageslag gegee, lang voor Moses en die Israeliete daar was. In Galasiërs skryf Paulus en dan sê hy, die wat in Yeshua is, is deel van die belofte van Abraham. As hulle in Yeshua glo, is hulle deel van Abraham se saad. So kan ek vra, was Abraham dan 'n Jood? Nee. In Genesis 14 vers 13 staan, Abraham was 'n Hebreër, wat beteken om oor te stap, he crossed over. Met ander woorde, toe Abba Vader vir Abraham gaan haal het in 'n heidense land waar hy gebly het, en Abraham het oorgestap na die belofte van Abba Vader, en hy begin lewe het in hierdie verbond saam met Abba Vader, en in gehoorsaamheid. Van toe af is Abraham 'n Hebreër. Nou,
As my pa een Afrikaner is, dan moet ek mos een wees, dan nie? So Isaac, Abraham's seun, was ook een Hebreer. So wat was Isaac's seun? Wie kan onthou, wie was Isaac's seun? Esau en Jacob. Maar dan in Deuteronomium 26 vers 5 word Jacob Assyrier genoem, net as gevolg van die geografische area waar hy geblei het. Maar daar was nog nie iets soos 'n Jood gewees nie. Nou die eerste plek in die woord waar die naam Israel of die woordjie Israel voorkom, is in Genesis 32 vers 28, waar Abba Vader Jacob se naam verander na Israel, soos wat ons het ken. Dan weet ons ook Jacob of Israel het 12 seuns gehad en ons weet hierdie 12 seuns het die 12 stamme geword, want hierdie 12 seuns het kinders gekry en hierdie 12 seuns het 12 stamme geword, die 12 stamme van Israel. Let wel, een van Jacob, of sy naam het ons verander na Israel, een van Jacob of Israel se seuns was Juda. En sy stam of sy tribe was die Jode. Hoor gou, die woord sê, al 12 hierdie stamme met 'n klomp gemengde menigte van nasies was by die voet van die berg Sinaï gewees. Met ander woorde, toe hulle uit Egypte getrek het, was dit al 12 stamme plus 'n menigte nasies. Baie ander gemengde nasies het saam met die 12 stamme uitgetrek uit Egypte tot by berg Sinaï. En die punt is, die woord Abba Vader se huwelikskontrak is nie net vir die Jode gegee nie, nee, maar almal wat deel is van Abraham se saad. Die vraag is, hoe word ek deel van Abraham se saad? Deur te glo in Yeshua, in Galasiërs. Nou ons weet, die 12 stamme was in Egypte vir 430 jaar. Maar voor ons verder gaan, wie kan onthou, hoe het die 12 seuns of Jacob of Israel, hoe het Jacob in Egypte beland? Hoe het die 12 seuns in Egypte beland? Josef was mos in 'n put gegooi en word toe deur sy broers verkoop as 'n slaaf aan Egiptenare. Josef is toe Egypte toe en ons ken Josef se storie baie goed. Ons weet ook daar kom toe 'n groot hongersnood, maar Josef het al die kos gestoor in die vetjare vir die maarjare, nê. Net interessant, Abba Vader het nooit, daar staan nêrens, Abba Vader het met Josef gepraat nie, maar Abba Vader het deur Farao se drome met Abba Vader gepraat, want Josef het saam met Abba Vader in verbond gestap. Maar daar kom toe 'n hongersnood in Kanaan en al Josef se boeties trek toe na Kanaan toe om te gaan eet. Hulle trek agter die vlees aan. En Farao het toe agtergekom dat dit goed gaan met die kinders van Abba Vader, want onthou, Abba Vader het aan Abraham 'n belofte gemaak en so hou Farao toe vir hierdie 12 stamme vir Israel in slavernij vir 430 jaar. Israel is al 12 stamme, die Jode insluitend en die ander 11 stamme. En ons weet baie goed, Abba Vader roep toe 'n man genaamd Moses en sê vir hom dat dit is tyd om sy kinders uit Egipte land te gaan uitlei. Nou Moses was uit die stam van Levi. So was Moses 'n Jood gewees? Nee, hy was uit die stam van Levi. Net vir interessantheid, was Aaron 'n Jood gewees? Nee. Ons weet, Abba Vader, want Aaron was Moses se boetie, ook in die stam van Levi. En ons weet, Abba Vader gee vir Moses en Aaron hierdie opdrag om sy volk Israel, al 12 stamme uit Egypte te lei. En wie kan onthou waar toe? Ja, na die huweliksplek, die seremonie toe, na berg Sinaï toe, waar hulle vader sou aanbid. Nou gaan lees jy Eksodus 19. Abba Vader sê, 3 dae moet hulle self was en heilig, afgesonderd hou. Toe op die 3de dag was daar hierdie wolk, 'n basyn geklank, en Abba Vader gee toe daar vir sy volk sy woord, sy huwelikskontrak, en hy begin met hulle sy hart te deel oor hoe om in gehoorsaamheid en in verbond saam met hom te wandel. Maar ek wil net gou weer vra, wie was almal by berg Sinaï vir die huwelikskontrak? Wie was almal teenwoordig? Al 12 stamme plus die menigte nasies, nê? So Abba Vader gee vir hulle sy huweliks
aanbod, sy huwelikskontrak. En in Exodus 19 vers 8 sê hy, toe antwoord die hele volk, die hele Israel, al 12 stamme en die menigte nasies, eenparig en sê, alles wat Yahweh gesprek het, dit sal ons doen. Met andere woorde, yes, I do. Maar Vader maak letterlik aan die voet van berg Sinai aan hulle een huweliks aanbod en hulle sê allemaal, eenparig, ja, ons sal. So hier by die voet van berg Sinai het Abba Vader sy verbond met sy bruid begin. So kan ek weer vra, vir wie het Abba Vader sy huwelikskontrak, sy 10 gebooie, sy hele instructies, al sy instructies gegee? Vir al 12 stamme, nie net vir die Jode nie. En dan weet ons, in hierdie tydperk van 40 jaar, was die kinders van Abba Vader deur die woestijn, het hulle deur die woestijn getrek, het Moses die eerste 5 boeke van die woord geskryf. Dan sien ons aan die einde van die 40 jaar, is hulle op die plek om in te gaan in die beloofde land toe, en dan gee Abba Vader vir hulle een waarskuwing. En ons moet gaga ook daarna kyk, wat sy waarskuwing gee hy vir die kinders van Israel. Abba Vader praat toe met hulle deur Moses, en omdat Moses het nie die beloofde land ingegaan nie, want Abba Vader sê vir Moses, ek sal jou begrawe, Moses. En hulle het die beloofde land ingegaan onder leiding van Joshua. Joshua wat in Hebreeus dieselfde spelling en betekenis het as Yeshua. Sy Hebreeuse naam wat beteken salvation, verlossing. En net so weet ons vat Yeshua of sy Hebreeuse wat beteken sy Hebreeuse Yeshua wat beteken in Hebreeus salvation ons die beloofde land in. Hy gaan sy bruid kom haal. Maar in die droom wat Abba Vader vir elkeen van ons het, is daar een beloofde land. Maar voor hulle saam met Joshua die beloofde land intrek, praat Abba Vader met sy bruid, die 12 stamme met die menigte nasies, deur Moses en hy sê in Deuteronomium 29 vers 10 tot 15, julle staan vandag allemaal voor die aangesig van Yahweh julle God, julle hoofde, julle stamme, julle oudstes en julle opsigters, al die manne van Israel, julle kinders, julle vrouwe, en jou vreemdelinge wat binnen in jou laar is, hoor gogo, en jou vreemdelinge wat binnen in jou laar is, jou houtkapper, sowel as jou waterputter, om oor te gaan in die verbond van Yahweh jou God, en sy eedswering, wat Yahweh jou God vandag met jou sluit, sodat hy jou vandag vir hom as volk kan bevestig, en vir jou God kan wees, soos hy jou beloof het, en soos hy aan jou vaders, Abraham, Isaac en Jacob, met die eed beloof het, en nie met julle alleen maak, en hierdie verbond, en hierdie eedswering nie, hoor gegee, en nie met julle alleen maak, en hierdie verbond, en hierdie eedswering nie, maar met die, wat vandag hier saam met ons voor die aangesig van Yahweh onze God staan, en met die, wat hier vandag nie saam met ons is nie. So jy sien hierdie prentjie waar Abba Vader vir Israel, die 12 stamme en die menigte nasie sê, voordat jy hierdie beloofde land gaan ingaan, wil ek net hierdie verbond vasmaak, hierdie wat ek by berg Sinai vir julle gegee, hierdie huweliksbond verbond, ek wil net met julle vasmaak en net weer met julle bevestig dat ek julle God is. En Abba Vader sê, ek wil net weer met julle vasmaak wat ek vir julle by die voet van berg Sinai gesê het. En dan sê Abba Vader verder, ek vat julle in met die belofte wat ek aan julle voorvaders Abraham, Isaac en Jacob gegee het, en met die verbond maak ek 'n eed, nie net met julle nie, maar ook met die wat nie hier is nie vandag. So van wie praat Abba Vader, as hy sê, ook met die wat nie hier is vandag nie? Dink gou daaroor. Is dit nie die toekomstige nageslagte, ek en jy ook nie? Dan gaan lees jy in Deuteronomium 28 vers 7 tot 16 en Deuteronomium 30 vers 1 tot 5, dan sien jy dat Abba Vader sê vir Israel, al 12 stamme, vir hierdie menigte nasies, wat saam met die 12 stamme is, vir wie hy sy huwelikskontrak gegee het, sê Abba Vader, hulle sal geseend wees, as hulle nougeset handel, volgens sy voorskrifte, dit Shema, wat beteken, hier, listen nou by, dit gehoorsaam,
maar as hulle dit nie gehoorsam nie, sal hulle vervloek wees. Let wel, die woordjie vervloek in die woord beteken die selftoedienende pyn. So dis nie dat Abba Vader met 'n rotang reg staan om jou te slaan as jy nie doen wat hy sê nie, nee. Dit beteken dat as jy van Abba Vader af wegdraai, deurdat jy nie doen wat hy sê nie, gaan jy in die wêreld inbeweeg en dan gaan jy baie, baie seer kry as gevolg van jou besluit. Dis soos ek wat vir my seun sê, moenie in die warm plaat gaan vat nie, en hy luister nie vir my nie en hy loop weg en hy gaan sit sy hand op die warm plaat. Hy het dit aan homself, 'n selftoedienende pyn. Jy sien, Abba Vader se belofte, sy woord, is my en jou beskerming, want hy is ons voorsiener, hy is ons provider. En as ons nougesed handel volgens sy woord, en noukeurig doen wat hy sê, dan sal ek en jy voorspoedig en geseend wees waar ook al ons gaan. Maak nie saak hoeveel vrees, hoeveel onsekerheid, maak nie saak wat nie. Abba Vader sê, as ons hierdie woord dag en nag bepeins, sal ons welgelukzalig wees in alles wat ons doen. Maar as ons nie sy woord gehoorsaam nie, dan sê Abba Vader in Deuteronomium 4 vers 27, en Yahweh sal julle onder die volke verstrooi, en 'n klein klompie van julle sal onder die nasies oorbly, waarheen Yahweh julle sal drywe. Met ander woorde, hoor gou weer. As ons nie Abba Vader se woord, sy huwelikskontrak gehoorsaam nie, sal ons verstrooi wees onder die nasies. Hoekom? Hoekom sê Abba Vader dit vir sy volk? Want onthou, dan is hulle buite sy verbond. Hulle stap weg van hom of daar hulle breek die verbond. Dan het hulle eg gebreek. So Abba Vader sê dit op die vooraand voor hulle die beloofde land ingaan, en Joshua lei hulle tot die beloofde land in, en maar Joshua is gebore uit die stam van Ephraim. Dit kan jy lees in 1 Kronieke 7 vers 20 tot 27. Maar Joshua, so met ander woorde, Joshua was ook nie 'n Jood nie. En die 12 stamme gaan toe die beloofde land in, en hulle vestig hulle saam met die gemengde menigte nasies in Kanaan, wat vandag ook bekend staan as die land van Israel. So Abba Vader het gesê, ek gee julle hierdie beloofde land, maar moenie vergeet nie. Hy het vir hulle so paar waarskuwingsmos gegee voordat hulle ingegaan het. Hy het 'n hele klomp instruksies vir hulle gegee voor hulle die beloofde land ingaan. En toe kom hulle op 'n stadium en soek 'n koning om te regeer oor hierdie 12 stamme, en hulle kies toe heel eerste vir koning Saul. Saul word toe die heel eerste koning oor die 12 stamme van Israel. Nou Saul was gebore uit die stam van Benjamin. So was Saul 'n Jood gewees? Ja, hy was, want Benjamin en Juda het saam die stam van Juda geword. Ons weet Saul word toe opgevolg deur Dawid, wat uit die stam van Juda was. Was Dawid 'n Jood gewees? Ja, en Dawid se seun wat hy gehad het by Batseba, Salomo, word toe die derde koning. Salomo word toe die derde koning, en dis presies hier waar die wiele toe nou afkom, omdat hulle nie vir Abba Vader luister nie, wegbeweeg van verbond verbreek, hulle gehoorsaam hom nie. So Salomo raak die pad toe buister, en Salomo en hierdie 12 stamme begin weg te beweeg van Abba Vader af. Hulle begin val vir hierdie heidense praktyke. Hulle begin doen presies dit waarteen Abba Vader hulle gewaarsku het. Hulle doen nie meer wat Abba Vader vir hulle gesê het nie, en raak betrokke by al hierdie heidense praktyke. Juist dit waarvan Abba Vader hulle gewaarsku het, hulle moet nie doen nie. Hulle stap weg van hom. Onthou by Berg Sinai, toe hy sy huwelikskontrak vir die kinders gee, vir die volk gegee het, en die aand voor hulle die beloofde land ingetrek het, het hy gesê, as hulle hom gehoorsaam, sal hulle geseend wees, maar as hulle afgode dien, as hulle doen wat die heidense nasies doen, sal hulle verstrooid raak onder die nasies. Ja, vloeke, hierdie selftoedienende pyn sal hulle tref soos ballingskap en gevangeneskappe. Onder Salomo se regering begin hulle afgodery te aanbid, en hierdie 12 stamme van Israel begin weg te beweeg van Abba Vader af, en hulle breek Abba Vader se huweliksverbond. Dan sien jy in 1 Konings 11 vers 26,
tot 1 Konings 12 vers 31, hoe skeer die 12 stammen uit mekaar uit, en hoe 10 stammen die huis van Israël word, en 2 stammen die huis van Juda. Hoe het die 2 stammen gevorm? Een van Salomo's jong manne, die woord praat van hom as 'n dapper held, namelijk Jerobeam, loop eendag in die veld met sy splinternieuwe mantel aan. En dan kom een profeet van Abba Vader, Aja, na hom toe aangestap. Nou, een profeet is die Hebreeuwse woordjie Naba, profeet, wat betekent die spreekbuis, of soos ek het noem, een microfoon in Abba Vader se hande. En Aja, die profeet, zijn naam beteken een aanbidder of een broer van Abba Vader. Dit sien jy in 1 Konings 11 en 12. Die profeet Aja vat toe Jeroboam sy nieuwe kleed. Hy vat die nieuwe kleed en hy skeer die nieuwe kleed in 12 stukke en hy sê, so sê Yahweh, want omdat hy is die spreekbuis, hy sê, so sê Yahweh, ek gaan die koningskap uit die hand van Salomo uitruk, omdat hy wegbeweeg het van my af, en vra toe vir Jeroboam, kies vir jou 12 stukke van hierdie mantel. Nou hierdie, hy sê vir Jeroboam, kies vir jou 10 stukke van hierdie mantel. Nou, hoekom gee profeet Aja vir Jeroboam 10 stukke? Hierdie 10 stukke verteenwoordig die 10 stamme, en hoekom gee hy vir hom net 10 stukke of 10 stamme en nie sommer al 12 stamme nie? As gevolg van Salomo se pa. Onthou, Salomo het wegbeweeg van Abba Vader af. Maar as gevolg van Salomo se pa Dawid se gehoorsaamheid. Abba Vader sê Dawid was een man na sy hart. En as gevolg van Dawid kan Salomo nog 2 stamme onder sy regering oorhou. Die 2 stamme was dan die stam van Juda, dit was die stam van Dawid, en die stam van Benjamin, wat saam die House of Juda gevorm het. Let wel, Salomo kom uit die stam van Juda. Daarom kry hy dit en ons sien dat die stam van Benjamin by die stam van Juda aansluit en dis die 2 suidelike stamme van die land Kanaan, soos wat ons hulle vandag ken, die Jode. Die ander 10, die noordelike stamme, onder die regering van Jeroboam, wat die stukke van die kleed gekry het, sien ons het ook later die pad byster geraak, maar hulle het bekend gestaan as die huis van Israël. Net vir interessantheid, net voor Jakob die 12 stamme se pa, Jakob, die 12 stamme se pa, net voor hy tot sterwe gekom het, het Jakob oor sy kleinseun Ephraim geprofeteer, Josef se seun, het hy oor Ephraim geprofeteer en gesê, dat sy saad een menigte van nasies sal word. So die menigte nasies of die Gentiles is ook deel van Israël. O ja, dit is wat die woord van Abba Vader sê. En dan weet ons ook dat hierdie 2 suidelike stamme, Juda en Benjamin, na Salomo se dood onder leiding gekom het van Rehabeam. Rehabeam regeer die stam van Juda en die stam van Juda keer toe terug na Abba Vader se weë. Hulle keer toe terug na hom toe. Hulle keer terug na Abba Vader se woord, sy verbond toe. Hulle los hulle hierdie heidense praktyke. En alhoewel Abba Vader later vir die stam van Juda sê, julle het nie teruggekeer met julle mond. Julle het teruggekeer met julle mond, maar julle het nie regtig teruggekeer met julle hart nie. Kies die huis van Juda, die Jode, om terug te keer na Abba Vader se verbond toe, sy huwelikskontrak toe. Hulle het nou wel baie ander reëls en baie ekstra boeke en byvoegings gemaak tot Abba Vader se woord. Onder andere weet ons van die Talmud en dit is vandag nog so. Maar hulle probeer nauwgezet te handel volgens Abba Vader se instruksies en probeer hierdie verbond met Abba Vader te hou. Maar Abba Vader sê, julle hart is nie by my nie. Julle het my met julle mond, julle het teruggekeer met julle mond, maar julle hart is nie by my nie. Aan die ander kant kry die 10 noordelike stamme, die huis van Israël sê, nee wat, ons gaan ons eie rigting.
Ons doen ons eie ding. En wat het Abba Vader gesê in Deuteronomium 4? Wat zal gebeuren als hulle wegdraai van hom af? Hulle sal verspreid worden onder die nasies. Die huis van Israel verspreid toe, dis die hele wereld voor vol, want hulle het gekies om te blijven met hierdie echtbreekverhouding, om afgoede te dien, hierdie heidense praktijkie, heidense praktijke en heidense feeste. Hulle het nie teruggekeer na Abba Vader se weet toe nie. Hulle het Abba Vader verlaat en hulle het een geword met die wereld. Dan hoor gegou, om die huis van Israel, die 10 noordelike stamme, weggedraaid, omdat hulle weggedraaid van Abba Vader af, sy huwelik verbond, gebreek het, en een geword het met die wereld, sê Abba Vader vir die huis van Israel, nie die huis van Juda nie, hy sê vir die huis van Israel, in Jeremia 3 vers 8, en ek het gesien, toe ek uit oorzaak van die overspel van die afkeerige Israel, haar verstoot en haar skeibrief gegeet, dat die ontrouwe haar sister Juda nie bevrees was nie, maar gegaan het, ook self gehoreer het. Omdat jy kan nie iemand skei, as jy nie met hulle getrouwd was nie. Maar omdat die ja, die woorde in Exodus 19, waar al 12 stammen gesit het, en gesê het, ek sal, in Exodus 19, omdat het was toe hulle nog in die woestijn was, toe Abba Vader hulle by Berg Sinai gewaarsku het om sy verbond te hou, anders gaan hulle verstrooi wees oor die nasies. En weens die huis van Israëlse hoerery, gee Abba Vader toe aan hulle een skeibrief. En die skeibrief wat hy aan hulle gee is geweldig, geweldig hartseer. Ja, Abba Vader se woord sê in Jeremia 3 vers 9 tot 10, en vanwee haar ligsinnige hoerery het sy die land ontheilig. Ja, sy het overspel bedrywe met klip en hout, maar ook ondanks dit alles het die ontrouwe haar sister Juda haar nie met haar hele hart tot my bekeer, maar valslik spreek Yahweh. So dis baie duidelike prentjie wat die woord hier vir ons gee. Abba Vader skei van die huis van Israel omdat hulle regheid gesê het, hulle wil nie gehoorsaam wees nie, en hulle wil eerder dinge van die wereld doen, hulle dien en eer afgode. En Abba Vader gee toe vir hulle een skeibrief, en hulle word verstrooi onder die nasies, soos wat hy hulle gewaarsku het, hulle gaan doen. En dan sien ons in die woord, dat daar hierdie tyd van gevangenskap gekom het. Ja, hulle het so ongeveer 1500 voor Christus uit Egypte uitgetrek, en daar kom toe ballingskap, of gevangenskap, oor al twee hierdie huise. Die huis van Israel gaan in 721 voor Christus in ballingskap, omdat hulle Abba Vader verlaat het, en Jesaja 7 vers 8 praat daarvan, dat hulle opgebreek het, en nie meer een volk is nie, en die waarskuwing was deur Abba Vader gegee, in Deuteronomium 4, dat hulle verstrooi sal word onder die nasies. Die twee suidelike stamme, Juda en Benjamin, gaan in ballingskap ongeveer 586 voor Christus in Babylon. Dit was ook in die tyd van Daniel, en hoekom hy die profesie gekry het oor die eindtyd in Daniel 9, maar waar Abba Vader vir hom sê, wat in die eindtyd met sy volk, die huis van Juda, gaan gebeur. En hierdie ballingskap was een vervulling van Jeremia 29 vers 10 se profesie dat hulle vir 70 jaar in ballingskap sal gaan omdat hulle nie die verbond met hulle harte gehou het nie. Hulle het precies dieselfde gemaak as die huis van Israel. Die huis van Juda of die Jode was nou onder ballingskap vir 70 jaar, maar toe die ballingskap verby is, het hulle teruggedraai na die beloofde land, na Israel toe. Dit was in die tyd van Esra en die profeet Nehemia, toe hulle Jerusalemse mure gaan herbou het. Hulle het swaar gekry en wou teruggaan na Jerusalem. En toe hulle die mure herbou in Jerusalem, toe haal Nehemia die verbond uit. En hy lees die huwelikskontrak, die Torah, die woord van Abba Vader. Want hulle het die begeerte gehad om terug te kom in die verhouding met Abba Vader. Kan jy sien hoe pas Abba Vader se woord alles in mekaar? En dan as jy die boek van Hosea gaan lees, dan sien jy
Hosea is die typologie of die prentjie van wat met die huis van Israel en die huis van Juda gebeur het. Die naam Hosea beteken precies diezelfde als Yeshua se Hebreeuwse naam, salvation, verlossing. En ons moet weet, hier is een typologie van Abba Vaderse verlossingsplan. Ja, ons sien in Hosea se lewe iets van Abba Vaderse huwelik met sy 12 stamme. Abba Vader sê vir Hosea om met hierdie ontrouwe vrou, die prostituut, Gomer, te gaan trou. En die vreemde ding, hierdie vervreemding binnen Hosea en Gomer se huwelik moet dien as 'n beeld van Israel wat hulle self van die verbondsgod Abba Vader vervreem het. So nadat Hosea met Gomer getrou het, het hulle 'n seun gebaar en raai, wat noem hulle hom? Israel. Israel, Israel. Het behoort ons nou klaar vir ons te wys. Abba Vader is bezig om ons iets te leer. En dan word daar nog een kind geboren, een dochter. En Hosea noem hierdie dochter Lo-Ruhama. Lo-Ruhama, Hosea 1 vers 6 tot 7. En dan sê Lo-Ruhama beteken geen genade. Want Abba Vader sê, ek sal geen genade hê vir die huis van Israel nie. Hoekom nie? Want die huis van Israel het weggedraai van hom af, weggedraai van sy instructies, sy woorde wat daar is om hulle te beskerm, sy liefdeswoorde, sy karakter. Hulle het echt gebreek met hom wat gees is. Hulle het hom verlaat, die wereld gaan antleef en een geword met die wereld en hierdie eie ek. Die prentjie gaan aan, want Abba Vader sê in Hosea 1 vers 7, maar oor die huis van Juda sal ek my ontferm en hulle verlos deur Yahweh, hulle God. So Abba Vader het genade vir die huis van Juda, omdat hulle teruggekeer het na sy huwelikskontrak, sy woord toe. Maar dan het Hosea nog gesien en hulle noem hom Lo-Ami, wat beteken nie my volk nie. Want hy sê, ek is nie julle God nie, julle het weggedraai van my, Hosea 1 vers 8. Maar hoor wat sê Abba Vader in Hosea 1 vers 10? Nogtans sal die getal van die kinders van Israel wees soos die sand van die see. Ek herhaal, nogtans sal die getal van die kinders van Israel wees soos die sand van die see, wat nie gemeet en nie getel kan word nie, en in plaas dat aan hulle gesê word, kyk, hulle is nie my volk nie, sal aan hulle gesê word, julle is kinders van die lewende God. Die profesie word vervul in Hosea 8, waar Abba Vader sê, die kinders van Israel sal versprei onder die nasies. Hy sal geen genade vir hulle hê nie, hulle is nie meer sy volk nie, en hulle sal baie wees soos die sand van die see. En ons weet mos, Abba Vader het dit al in Deuteronomium 4 gesê, dat hulle sal versprei onder die nasie. Maar nogtans, of nog steeds, sê Abba Vader, op een stadium, sal julle genoem word kinders, seuns en dogters van die lewende God. So Hosea was 'n profeet, en dit is 'n prentjie wat Abba Vader vir ons wys van sy verlossingsplan. En hierdie profesie was gegee in die huis van Israel. Dan lees ons in 2 Konings 17 vers 18 tot 19, so het Yahweh dan hulle troonig op Israel geword, sodat hy hulle van sy aangesig verwyder het, niks het oorgebly nie, as net die stam van Juda alleen. Selfs Juda het die gebooie van Yahweh hulle God nie gehou nie, maar wandel in die insettinge van Israel wat hulle gemaak het. Nou die God wat ons dien, is die God wat homself aan Moses geopenbaar het, toe hy gesê het, hy is God, hy is lankmoedig, hy is barmhartig. En ons ken Abba Vader se hart, ons ken Abba Vader se absolute wonderlike genade, want hoor wat sê Abba Vader, as die huis van Israel besluit, hulle is klaar met hulle hoerery, en hulle is klaar met hulle afgode, en hulle wil terugkeer, hulle is klaar om hulle antwoorde te gaan soek in die wereld. Hulle is klaar om alle ander hulpmiddels te gaan kry. Hulle kom terug na my toe en kom wandel volgens sy woord, volgens die huwelikskontrak. Hoor wat sê Abba Vader dan? Abba Vader sê in Hosea 2 vers 6, dan sal sy, hy praat van die huis van Israel, sê, ek wil terugkeer na my vorige man, want toe het ek dit beter gehad as nou. So Abba Vader sê, maar die huis van Israel sal terugkom na hom toe, maar die probleem is, dis nou nie so maklik nie. Hoekom nie? Dis nou so bietjie van 'n uitdaging, want Abba Vader het 'n skeibrief gegee aan hulle en is nou geskei.
Die huis van Israël het 'n egskeidingsbevel gekry. Hoor gou wat sê Abba Vader, en hierdie is so mooi en so typies van Abba Vader se hart, dis sy karakter. Abba Vader sê in Hosea 2 vers 3, daarom kyk, ek sal haar lok en haar in die woestyn lei en na haar hart spreek. Die woordjie hart in Hebreeus is die woordjie lef wat verwys na die hele innerlike wese. En Abba Vader sê, hy sal haar, die huis van Israël, nie net los nie. En dis 'n verstommende liefdesverhaal wat besig is om hier te ontvou, is dit nie? Dis net amazing. In Hosea 2 vers 17 sê Abba Vader, dan verwyder ek die name van die Baals uit haar mond, sodat hulle by hul naam nie meer genoem sal word nie. Hoekom nie? Want Abba Vader het hierdie verstommende liefdesverbond voor die grondlegging van die aarde gemaak, want hy het presies geweet hoe hy sy bruid gaan bymekaar maak. Hy sê, sy sal moeg raak daar in die wêreld. So is dit nie soortgelyk aan die gelykenis wat Yeshua kom vertel het van die verlore seun nie. Hy sal moeg raak daar in die varkhokke. Tabernakelskind van Abba, is jy moeg? Is jy moeg vir al hierdie vrees, hierdie onsekerhede wat hierdie wêreld vir jou bied? Want niks wat die wêreld vir jou bied, gaan jou terugbring nie, maar dit wat as ek en jy terugkeer na Vader se woord. So wat Vader sê in Hosea 2 vers 2 tot Hosea 2 vers 23, en ek sal haar vir my saai in die land en my oor Jochrigama ontferm en aan Loami sê, jy is my volk, en hy sal sê my God. In Hebreeus sê Abba Vader, I had no mercy on her, but I will have mercy on them again, and they were not my people, but they will be my people again. So Abba Vader het 'n plan, en hoor wat sê Hebreërs 8 vers 8, wat in Grieks geskryf is, want hy berisp hulle en sê, kyk daar kom daar, spreek Yahweh, dat ek met die huis van Israël en die huis van Juda 'n nuwe verbond tot stand sal bring. Ook in Hebreeus skryf, ook in Hebreeus geskryf sê Abba Vader in Jeremia 31 vers 31, kyk, daar kom daar, spreek Yahweh, dat ek met die huis van Israël en die huis van Juda 'n nuwe verbond sal sluit. Met ander woorde, Abba Vader sê, ek sal die belofte, die verbond hernie wat ek aan die 12 stamme gemaak het. The house of Israel and the house of Juda. Maar ons sit met 'n probleem. Daar is nou 'n bietjie van 'n uitdaging om weer een te word met Abba Vader, want onthou, daar was 'n egskeiding. Jy sien hierdie liefdesverhaal van Abba Vader, wat hy vir ons skryf, is asemrowend. Die uitdaging vir ons lê daarin dat ons lees, hy het die huis van Israël 'n egskeidingsbrief gegee, 'n bevel gegee. Hoekom is dit 'n uitdaging? Want kan Abba Vader sy eie woord oortree? Kan Abba Vader die Torah sy eie woord oortree? Hy is 'n God wat nie verander nie. Hy kan nie, want hy is heilig en hy is sonder sonde. So dis wonderlik dat sy die huis van Israël sê dat sy na haar eerste man wil terugkeer, na Abba Vader, en hy sê hy sal haar aanlok en hierdie afgode uit haar mond haal. Maar wat is die probleem? Hoekom is dit nie so maklik nie? Want Abba Vader se instruksie, sy woord sê duidelik, sy mag nie. Ja, Abba Vader het vir Moses sy instruksies gegee, en Abba Vader sê in Deuteronomium 24 vers 4, dan mag haar eerste man wat haar weggestuur het, haar nie weer neem, dat sy sy vrou word, nadat sy onrein geword het nie, want dit is 'n gruwel voor die aangesig van Yahweh, en jy mag op die land wat die Yahweh jou as erfenis sal gee, geen skuld laai nie. Hoor mooi. As 'n vrou haar man verlaat het weens egbreek, kan haar eerste man haar nie weer terugvat nie, want dit is 'n gruwel voor Abba Vader. Abba Vader sê ook in Jeremia 3 vers 1, as 'n man sy vrou verstoot en sy gaan van hom af weg en word 'n ander man sin, kan hy dan nog na haar teruggaan? Sal hierdie land nie skadelik ontheilig word nie, en jy het met baie minnaars gehoreer en wil na my terugkom, spreek Yahweh. So, hoe gaan Abba Vader weer met Israël trou?
Hoe kan die huis van Israël weer aan Abba Vader vastleef, ingeënt word en een woord met hom, as sy woord sê, hy kan nie? Wat is sonde? Hoor gegaan 1 Johannes 3 vers 4, wat sê, sonde is, elkeen wat die sonde doen, doen ook wetteloosheid. Want die sonde is wetteloosheid. Met andere woorden, sonde is die oortreding van Abba Vader se instructies of Abba Vader se wet. Sonde is die oortreding van Abba Vader se huwelikskontrak. Met andere woorden, die wet van Abba Vader definieer sonde. En Abba Vader se wet, sy woord, sy instructies, sy Torah, sê uitdrukkelijk, as 'n vrou egbreek gepleeg het en weggegaan het, kan hy haar nie weer trou nie. So kan Abba Vader sondig of sy eie instructies kom verander, soos wat baie mense verkondig? Nee, hy kan nie. Dis nie Abba Vader se karakter nie. Hy kan nie en sal nie sy instructies wat hy ingestel het, kom verander nie, want die woord sê in Maleagi 3 vers 6, God verander nie. En hier lê die verborgenheid van Abba Vader se evangelie. Hier lê die verborgenheid van sy woord. Want dis van hierdie verborgenheid van die evangelie waarvan Paulus praat in Efesiërs 3 vers 6 tot 9 en in Efesiërs 6 vers 19. Hoor gou-gou, daar is slegs een manier in die woord wat sy hierdie egbreker of in die geval hoe die huis van Israël weer kan trou. En in Romeine 7 vers 3 staan, daarom, as jy 'n ander man sin word, terwyl haar man lewe, sal sy 'n egbreekster genoem word. Maar, as die man sterwe, is sy vry van die wet, sodat sy nie 'n egbreekster is, as sy 'n ander man sin word nie. Met ander woorde, as haar man sterwe, dan word sy vrygestel van egbreek. Dan, in 1 Korintiërs 7 vers 39 sê Paulus, 'n vrou is deur die wet gebonde solank as haar man lewe, maar as die man ontslaap het, is sy vry om te trou met wie sy wil, maar net in die Here. Met ander woorde, as haar man sterf, kan sy weer trou met wie sy wil. Net so, hoor gou-gou mooi, as die huis van Israël se eerste man sterf, kan sy weer trou. Wie was Israël se eerste bruidegom? Abba Vader. So Abba Vader moet dus sterf om sy bruid vry te stel van egbreek. Hoor gou-gou, hoe anders klink hierdie welbekende teksvers nou in Johannes 3 vers 16, wat sê, want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het. En dit is precies hoekom Yeshua kom sterf het. Yeshua het kom sterf om die huis van Israël vry te maak van hierdie egbrekende dade en om haar weer sy bruid te maak. Dit sit nou heeltemal 'n ander prentjie op die prys wat Yeshua kom betaal het, nê? En ek weet nie van jou nie, maar dis vir my genade onbeskryflik groot. Dan sê Yeshua sê in Matteus 15 vers 24, ek is net gestuur na die verlore skape van die huis van Israël. En dan begin dinge ewe skielik sin te maak in Abba Vader se woord. Abba Vader, drie enige God, word vlees, hy word mens, Yeshua, hy kom sterf op die kruis op Golgotha, om ons vry te maak van egbreek, die slavernij van die hel. Ons is vry, en Yeshua het ons kom leer, deur sy lewe op aarde, wat het is om in hierdie nuwe verbond, hierdie verbond te lewe, om in huwelikskontrak te lewe, om in hierdie huwelikskontrak, hierdie ketuba van Abba Vader te lewe. So Yeshua kom gee met die instelling van die nagmaal hierdie beker. En hy sê, drink haar uit, hierdie is die nuwe verbond. Kom in verbond met my, aanvaar die prys wat ek betaal het. Kom in verbond met my. En dan sê Yeshua ook in Johannes 14 vers 21, wie my gebooie het en dit bewaar, dit is hy wat my lief het. En wie my lief het, hom sal my Vader lief hê en ek sal hom lief hê en aan hom openbaar. Yeshua het ons kom vry maak om weer in verbond met Abba Vader te kan wees. En dis ook om gehoorsaamheid en die verbond saamloop. Die een kan nie sonder die ander een nie. Jy sien, as ons dink Yeshua het kom sterf sodat ons net kan leef soos ons wil, dan het ons 'n baie verwronge teologie wat ons aanhang.
dan maak ons die prijs wat Yeshua kom betaal het aan die houtkruis so goedkoop. So Yeshua het kom sterf aan die houtkruis zodat ek en jy sy bruid kan word, zodat ons weer deel van sy bruid kan wees. Yeshua het kom sterf zodat ons kan terugkeer, soos Paulus sê in Galasiërs 3 vers 26, as jylle aan Christus, aan Yeshua behoort, dan is jylle die nageslag van Abraham en volgens die belofte erfgename. Met andere woorde, Yeshua het kom sterwe zodat ons kan terugkeer naar die belofte van Abraham en ons weer deel kan word van Abba Vaderse belofte en sy verbond. Soos ons sê, ons is niet deel van Israël nie, dan sê ons eindelijk, Yeshua het niet voor ons kom sterf nie. En dier die bloed van die lam, dier die prijs wat betaal is op Golgotha, word ons allemaal deel van Abba Vaderse verbond. Dier die bloed van die lam, word ons deel van die belofte wat Abba Vader in die begin in Genesis gemaakt het aan Abraham. Ja, Galasiërs 3 vers 16 wat sê, nou is aan Abraham die belofte toegesê en aan sy saad. Hy sê nie, en aan die saade, asof dit baie sien nie, maar op een, en aan jou saad, dit is Christus. So dit sê eintlik precies diezelfde as wat Yeshua sê in Johannes 14 vers 6, waar Yeshua sê, ek is die weg en die waarheid en die lewe en niemand kom naar die Vader behalwe deur my nie. Kom ons gaan terug naar die prentjie van die wilde olijfboom. En hoekom ek en jy so ingeënt moet word? Want nou sal ons sekere dinge verstaan van die takke wat afgebreek is. Maar hy sal ons weer invoeg in die olijfboord. Want lees jy Hosea wat sê, hulle die huis van Israel het weggegaan van my af, maar ek sal hulle weer teruglok na my toe en hulle weer die hof maak. Ja, en in Romeine 11 vers 20 sê Paulus, dan as gevolg van ongeloof is hulle afgebreek. En ons sien, dit is precies wat gebeur het toe die twee huise verdeel het. Ja, die huis van Israel het in ongeloof gegaan en afgode gaan bou en hulle was versprei gewees oor die nasies. En as gevolg van ongeloof, as gevolg van die huweliksverbond, wat hulle nie aan vasthou nie, is hulle afgebreek. Wat is hierdie afbreekaksie? Wat is hierdie afbreekaksie van die olijfboom wat afgebreek is? Die skeibrief, Jeremia 3 vers 8. Want dan sê hy, dat hy hulle weer sal inent, hulle sal weer terugkom. En dis precies diezelfde prentjie wat Hosea ons geleer het. Jules skryf ook dat hierdie wilde olijf takke sal ingeënt word in die gekweekte olijfboom. Om hierdie te sien moet ons net gaan kyk na die verskil van een wilde olijfboom waarvan die woord praat en een gekweekte olijfboom. Een gekweekte olijfboom wat in Romeine 11 verteenwoordig die huis van Juda. Dit is een boom wat in een boord groei, met ander woorde in een beheerde omgeving of plantasie wat onder iemand se beheer is. As ons dan nou lees in Deuteronomium 28 en Deuteronomium 4, dan sê Abba Vader, as jylle bly binnen dit wat ek vir jylle gegee het, die woord, as jylle binnen my Torah bly, binnen my woord, wat beteken sy voorskrifte, sal jylle in my seën leef en deel van my. Wat het die huis van Juda gedoen, toe die twee opgebreek het? Hulle het gesê, hulle sal bly en Abba Vader se woord gehoorsam. Wat het die huis van Israel gedoen? Een wilde olijfboom is een wat buiten die boord groei, buiten een beheerde omgeving in die veld of in die wereld. Dus het hulle verspreid geraak deur die nasies. Hulle het nie in Vader se woord geblei nie. Hulle sê skeer die Ou Testament uit, want is nie meer geldig nie. Dis wat het gebeur. Hulle het verspreid geraak deur die nasies. Hulle het die nasiese tradities en feeste begin vier en nie geblei in Vader se woord nie. Hulle was soos hierdie wilde olijfboom, maar die woord sê dat hulle weer ingeënt sal word in die gekweekte olijfboom en sal weer een word. Dan gaan hy aan in Romeine 11 vers 16, en as die eersteling heilig is, dan die deeg ook, en as die wortel heilig is, dan die takke ook. Hy praat van hierdie boom, dan sê hy dat die wortels van hierdie boom is heilig.
Lees Jesaja 11 vers 1, hoor wat staan daar. Maar daar sal 'n takkie uitspruit uit die stomp van Isaï, en 'n loot uit sy wortel uit sal vrugte dra. Dan sien jy wie die wortel is van die stam van Isaï, wie die leeu uit die stam van Juda, die huis van David is. En dan sien ons hierdie olyfboom en weet dat die wortels daarvan heilig is. Wat is die wortels? Dit is die woord. Yeshua wat die lewende woord geword het. Ja, Johannes 1 vers 14 wat sê, en die woord het vlees geword en onder ons gewoon. Die wortels van hierdie boom is heilig, en as die wortels heilig is, dan word die vrug wat gedra word heilig. Maar die huis van Israel het weggegaan en hulle sal weer ingeënt word en dan sal daar een bruid wees in Yeshua en die bruidegom in die Messias. Is dit nie amazing nie? So wanneer jy kyk na hierdie beskermde omgeving, die olyfboord, is dit die omgeving van gehoorsaamheid. Want dit is wat God gesê het, as jy in my bly, sal het so wees. As ek en jy in Vader se woord bly, wat kweek geloof? Romeine 10 vers 17 sê, die hoor van die woord. So hoe meer ons tyd in die woord spandeer, hoe meer word ons, dan is ons ingeënt deur Yeshua. Deur Yeshua is jy gered en ons sien die beloftes dan van Abraham en ons word deel van hierdie groot nasie en soos die woord van Abba Vader sê in Galasiërs 3, die Jode het die Torah, die woord, maar hulle het nie die Messias nie, hulle het nie Yeshua nie. Christene vandag het die Messias, maar hulle het nie die woord van Abba Vader nie, hulle is buite die boord. Maar beide groepe is verblind. Met ander woorde, die een moet in gehoorsaamheid inkom in Vader se woord en die ander een moet ophou werk vir sy verlossing en Yeshua aanvaar as hulle saligmaker. Daar is net een bruid, Jesegiel 37. Daar is een bruidegom wat sy bruid gaan kom haal en een stel woord, 'n huwelikskontrak, een koninkryk van die hemele. Daar is net een pad na verlossing, verlossing in Hebreëus Yeshua. En ewig durende lewe, daar is 'n ewig durende lewe met Abba Vader in verbond en dit word uitgelê in sy woord. En die vraag is, is jy ingeënt deur Yeshua? Wat 'n belangrike vraag is dit nie vandag in ons wêreld nie. Is jy ingeënt deur Yeshua? Is jy ingeënt in sy woord? Doen ek net wat sy woord vir my sê om te doen? Is jy ingeënt in sy woord? Is jy, onderhou jy Abba Vader se woord? Is jy deel van Abba Vader se olyfboord? Dis van kardinale belang as jy die bruid van, as jy 'n bruid van Yeshua wil wees. Mag Vader vandag hierdie saad vir jou kom 30, 60, 100voudig vermenigvuldig en mag hy ons verder leer. Vader, kom ons bid saam. Abba Vader, vandag wil ons aanvaar Yeshua as ons Messias. Ons wil, soos hierdie wilde olyfboom wat al ons dinge gaan soek het in die wêreld, al ons antwoorde gaan soek het in die wêreld, en wat so slim geraak het in hierdie wêreld, wat eie plannetjies maak, Vader al, hoe ons ingeënt word, hoe ons die bruid van Yeshua word, is wanneer ons Yeshua aanvaar en ons U terugkeer in verbond en die woord aanvaar as ons kompas. Abba Vader, ons wil U woord leef. Ons wil in verbond saam met U wees en ons wil net doen dit wat U woord van ons vra. Vader, U woord sê, hierdie liggaam van my het Yeshua ten duurste voorbetaal. Dit is sy tabernakel, dit is sy tempel. En daarom wil ek niks doen as U woord my nie lei nie, as U nie vir my sê nie. U is my sors, U is my Alfa en Omega. Ek wil ingeënt wees, ek wil die bruid van Yeshua wees. Vader, vergewe my my hoerery. Vergewe my dat ek my antwoorde soek in die wêreld. Ek soek my antwoord in U. U is my antwoord. U is my rots en ek sal nie vrees nie, want Yeshua het die prys betaal. Dankie, dankie Vader. Die bruid en die gees roep uit, kom Yeshua, kom. Vader, ek wil hierdie seën uitspreek oor die kinders, soos U sê in Numeri 6. Varegega Adonai vishmarega ya'er Adonai panavilega vichuneka yesa Adonai panavilega viasemlega
Shalom. Shalom. Ja, Abba Vader sê, hy sal jou seën en hy sal jou behoed. Abba Vader sê, hy sal sy aangesig oor jou laat skyn en hy sal jou genadiglik wees. Abba Vader sê, hy sal sy aangesig oor jou verhef en hy sal vir jou shalom vrede gee. Dankie Vader, dankie Vader. Ja Vader, soveel mense wat sê, jy moet ingeënt wees. Soveel mense wat vra as jy ingeënt, meer belangriker as ooit, is ek deel van u olyfboord. Is ons ingeënt? Is ons deel van u olyfboord? Want dis van kardinale belang. Vader, ek wil ingeënt wees. Ons aanvaar u Yeshua as ons verlosser. Ons neem die beker wat u vir die disippels gegee het, wat die prys is wat u betaal met die lewe. Ons aanvaar die huwelikskontrak en ons drink die beker. En dit sê, Yeshua, ek wil u bruid wees. Ek wil reg wees. As daai shofar gaan blaas, ek wil reg wees. In Yeshua se naam. Dankie, Abba Vader. Ons eer u, ons loof u en ons prys u. Ek bid dit alles in Yeshua, Hamasiach se naam, die seun van Yahweh. Amen. Amen. Shalom. Goeiedag tabernakelskind van Abba. As jy weekliks hierdie preke wil ontvang, gaan volg ons Facebookblad en ons YouTube kanaal en jy sal dit weekliks kry. Mag jy shalom dag hê. Shalom.